In hierdie week se AMT vleisprysoorsigg gaan kyk ek hoe die droër omstandighede die aanbod en dis ook die pryse van lewende hawe kan beïnvloed, terwyl vraag ook 'n groot faktor kan wees oor Kersfees. So maak seker om dit nie te mis nie. Dit word als moontlik gemaak deur Zematic Irrigation Systems en John Deere. Kom ons begin weer met beesvleispryse. Die nasionale gemiddelde speenkalfprys het weer gestyg met 1,6% na R33,48 per kilogram, met uit die handverkope of direkte verkope ook hoër op R33,95. Hierdie is vir kalvers wat gemiddeld 228 kg geweeg het. Ligter kalvers wat gemiddeld 188 kg geweeg het, het op R32,48 verhandel, terwyl swaarder kalvers gemiddeld op 268 kg op R32,60 ingekom het. Die gemiddelde prys in die Vrystaat daal 'n bietjie na R33,28, met die prys in die Noordwes op 'n goeie vlak van R35,44 per kilogram. Wil ook daarmee noem dat hierdie die gemiddelde pryse is en dat die kwaliteit, die tipe dier, asook die vraag en die aanbod op 'n spesifieke veiling daardie prys op daardie dag sal bepaal. Ons het dan ook gesien dat die A23 karkasprys skerp gestyg het na R55,23, met die C-graadprys ook hoër op R48,34. Dit lyk of ons in die week van die 20ste Desember 'n hoogtepunt vir slagpryse moontlik kan bereik, terwyl speenkalfpryse moontlik weer bietjie kan terugsak vanaf die huidige vlakke nou. Voerkrale is redelik op kapasiteit en wil hulle gewoonlik nie met vol krale sit oor Kersfees nie. Dit kan dalk bietjie minder vraag nou beteken en pryse wat dan so klein bietjie kan daal. Ek wonder wel of die geweldige droë toestande in meeste produksieareas nie nou 'n effek op die aanbod ook gaan meebring nie. Dit kan dalk veroorsaak dat boere meer moet bemark oor die korttermyn en dis meer diere wat na die mark kan kom en pryse dan verder onder druk sit. Ek dink wel dat hierdie effek op pryse baie klein behoort te wees, met meeste boere wat eerder sal probeer terughou indien moontlik en dat kalfpryse eerder moontlik sywaarts kan bly oor die korttermyn. Die stoorlampryse dan so 'n bietjie teruggesak soos verwag en daal na 'n nasionale gemiddelde prys van R39,41 per kilogram, met die gemiddelde slaglamprys opwaarts na R39,31. As ons net na direkte verkope of uit die handverkope gaan kyk, daal die stoorlamprys nou na R39,66, met die slaglampryse aansienlik hoër op R41,75. Slaglampryse is dan altyd so bietjie swaarder ook. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat verhandel hoër op R40,70, met die prys in die Noord-Kaap skerp op na R37,60 per kilogram. Die grootste skaapareas van die Vrystaat en die Noord-Kaap is ongelukkig geweldig droog nou, met veidingstoestande wat dan baie onder druk kom. As ons net na die seisonale tendense gaan kyk, behoort lampryse nou in 'n dalende tendens te bly en dan 'n laagtepunt hier teen einde Januarie weer bereik. Indien dit egter droog bly, kan ons nog meer diere na die mark sien oor hierdie tydperk, maar ek glo nou meer en meer dat 2025 'n beter jaar vir ons skaap- en beesboere gaan wees, met minder aanbod wat na die mark gaan kom en pryse wat dus op 'n hoër vlak kan bly. Die toestand van die graanoes gaan ook 'n groot rolspeler wees of ons 'n goeie skaap- en beesseisoen gaan beleef. Die A23-prys het ongelukkig gedaal laasweek na R86,76, terwyl die C23-prys daal na R62,42 per kilogram. Dit lyk nou baie onwaarskynlik dat ons die R90 merk gaan sien hierdie jaar, maar kan dit dalk nog so 'n klein styging moontlik wees of meestal sywaarts beweeg soos ons nou na Kersfees gaan. Ons het nie plaaslike wolveilings gehad laasweek nie, maar het pryse in Australië ongelukkig teruggesak met 0,17% en daal na $11,42 per kilogram, met vraag wat steeds traag bly. China het 'n groot wolkonferensie gehad laasweek en genoem dat hulle interne vraag na wolprodukte nie voldoende is om die aanbod te absorbeer nie en moet hulle dus op uitvoermarkte fokus. Daar is egter 'n paar probleme wat hulle markte nou beïnvloed en dink ek dat hulle verhouding met Europa en Amerika nogals 'n groot impak gaan hê op hulle uitvoerpotensiaal en dus hulle vraag na wol ook. Ons hoop nie daar is 'n handelsoorlog byvoorbeeld met Amerika nie. Dit kan pryse verder onder druk sit in 2025.
Hulle het dan ook genoem dat die sukses en toekoms van die wolindustrie gefokus moet wees op sy unieke en funksionele eienskappe. Vandag het ek 'n eksklusiewe aanbod van Zematic om met julle te deel. Vir 'n beperkte tyd kan jy afslag kry op spulpunte wat gebou is om vandag se uitdagings aan te pak, maar ook gereed is vir môre se vereistes. Zematic se spulpunte is ontwerp vir doeltreffendheid, waterbesparing en optimale opbrengsbestuur. Moet hierdie kans nie misloop nie. Stuur vir my WhatsApp by 073 140 2698 met die sleutelwoord pivot om jou afslag vandag te verseker en neem die volgende stap na volhoubare, doeltreffende boerdery. Groei saam met Zematic. Hoendervleispryse het onveranderd gebly met die gevriesde ex-abattoirprys op R33.51, varspryse verhandel op R34.91 met die EQF-prys steeds op R32.88 per kilogram. Varkpryse het dan geweldig gedaal die afgelope week met die nuutste spekvarkprys op R32.61, die vleisvarkprys daal na R32.80 met die nuutste worsvarkprys ook laer op R25.19 per kilogram. Ons het so bietjie vroeër die daling in pryse begin sien hierdie jaar. Die hoop is egter dat ons nog vir so 'n week of 2 kan vasbyt op huidige vlakke en dan behoort ons in 'n skerper dalende tendens te wees na Kersfees en soos ons in die nuwe jaar in beweeg. Die meeste aankope is egter ongelukkig reeds gedoen vir die Kerstydperk en kan die laer vraag moontlik pryse nou verder onder druk begin sit. Bokpryse het weer baie onder druk gekom laasweek met die nuutste groot bokprys wat daal na R27.79. Klein bokpryse het dan so 'n bietjie gestyg na R60.61. Medium bokke staan op R56.89 terwyl bokoeipryse ook geweldig daal na R32.38 per kilogram. Bokpryse kan nou sywaarts bly soos laasweek genoem en kan ons hierdie sywaartse beweging tot in Januarie sien, maar tradisioneel verwag ons dan 'n skerp daling in Februarie ook elke jaar. In die voermark het die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys vir die prosent onveranderd gebly en staan tans op R3.100 per ton. Prima lucern verhandel steeds op R3.750, terwyl graad 2 lucern op R2.600 per ton verhandel, afhangende van die hoeveelheid vreemde materiaal. Choppryse het dan baie weerstand gekry laasweek met laer vraag van 'n voerkrale en daal die gemiddelde prys na R5.000 per ton laasweek. Laer mieliepryse wat ons dan ook nou verwag, kan dan ook die choppryse verder afdruk oor die komende week. Los vir ons kommentaar op Facebook en YouTube, ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om by een van my WhatsApp groepe aan te sluit, stuur vir my die sleutelwoord groep na 073-140-2698. Ons deel alle inligting soos ons verslae en spesiale aanbiedinge ook daar. Ek sit dan ook die skakels na sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Zematic Irrigation Systems en John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe, baie dankie dat jy ingeskakel het en maak seker om volgende week se laaste episode van die jaar nie mis te loop nie.